Hier in Hebron, langs die grot van Magpela, kry ons ook die graf van Abner. Abner was Saul se leerowerste, en ek lees graag vir ons wat die woorde is van Dawid toe Abner dood is. Ons lees dit hier in 2 Samuel 3:38. Toe sê die koning vir sy dienaars: "Weet julle nie dat daar vandag 'n vors en 'n groot man in Israel geval het nie?" Abner was die seun van Ner. Hy was Saul se neef en hy was die hoof van Israel se leer. As Benjamiet en baie naby aan die familie van Saul, het hy van die begin af 'n posisie van mag oor die volk gehad. Na Saul en Jonathan se dood by Gilboa, het Abner vir Isboset, Saul se oorlewende seun, as koning in Mahanaim aangestel. In werklikheid het Isboset nie veel seggenskap gehad nie. Abner het die koningskap beheer en Isboset was maar net eintlik 'n marionet in sy hande. Daar het 'n breek gekom toe Isboset vir Abner beskuldig het dat hy by Rispa een van Saul se byvroue geslaap het. Hierdie daad om met een van die koning se byvroue te verkeer het eintlik daarop gedui dat hy die troon opgeëis het. Abner het die beskuldiging as 'n belediging ervaar en het besluit om hom los te maak van Saul se huis. Abner het die volksleiers oorgehaal en hy was op 'n punt om versoening te bring tussen die huis van Saul en die huis van Dawid. Ongelukkig kon dit nie deurgevoer word nie, want Joab, die hoof van Dawid se leer, het wraak geneem en het vir Abner vermoor. Vandag is Abner se graf nog steeds hier in Hebron te sien, 'n stil monument van 'n generaal wat groot mag gehad het in Israel. Sy graf getuig daarvan dat menslike mag verganklik is, maar dat die Here se plan vir altyd sal bly staan. Dien ek en jy ons eie eer en belange, of buig ons volkome voor die hul van die Here?